Ryan Jolly aanvaar die BTW-koers van 14%. Dit is baie belangrik dat jy die korrekte koers gebruik, anders is die hele vraag verkeerd. De volgende inligting is van toepassing op Ryan Jolly. Hulle spesialiseer in die koop en verkoop van sjokolade. Ryan Jolly gebruik die deurlopende voorraadstelsel, baie belangrik dat ons dit sien. Hoekom is dit belangrik, dames en heren? Want die deurlopende voorraadstelsel sê elke liewe transaksie wat 'n impak het op my voorraad, moet deur die voorraadrekening vloei. So as ek voorraad aankoop, dan gaan het op die debietkant van die voorraadrekening. As ek voorraad verkoop, dan moet die kosprys van die goedere wat verkoop is, gekrediteer word teen my voorraadrekening. Dan gebruik ons ook die eerste en eerste uit metode van voorraadwaardasie. Die verkoopsprys van die goedere word bepaal deur 'n winsgrens van 50% op die kosprys van goedere te voeg. Maar as ons nou hierdie vraag gaan werk, dan gaan jy sien dat hier weet ons werk hier met een batch. En ons weet precies wat het daar die batch chocolade gekost. So met ander woorde, dit is sinneloos, eigenlijk is hierdie somme wat die Engelsman sê, completely useless information. Want ek hoef geen somme te doen om by die kostprys van goed uit te kom, nadat ek dit die eerste keer uitgewerk het nie, want ek weet precies wat het daar die goedere my gekost, daaroor kan ek precies gaan en ek die werklike koste gaan te boek stel in al die transaksies. As jy hierdie formule gaan toepas op jou syfers, gaan jy in elk geval sien het balanseer nie, dit is nie dieselfde nie. So daar is dis vol useless information, ons gaan het net doodgewoon skrap en ignoreer, want ons weet precies wat het hierdie chocolade gekost. Ryan Jolly is vir BTW geregistreer, jy mag aanvaar dat alle transaksies met BTW ondernemers aangegaan is, nou dit is belangrik. Dan geef jy transaksies en hy verlang van jou. Analyseer die transaksies van Ryan Jolly, gebruik die verlangde uitleg. Alle berekeninge moet duidelijk getoon word. Die uitleg van jou antwoord moet so lyk. Nommer van die transaksie, watter rekening word gedebiteer, watter rekening word gekrediteer, dames en here, en jy moet altyd die staatindikasie bysit. Ekwiteit, krediet en debiet, bates debiet en krediet en laste debiet en krediet. Nou punte sal afgetrek word indien jy die uitleg gebruik. En nou ek sê nou vir jou, as ek vir jou 'n uitleg gee in 'n toetseksamen, en jy volg jou eie kop en jy volg nie my uitleg nie, dan weier ek om jou vraag te merk. Jy gaan nul kry vir daai vraag. Ek gee nie om of jy 100% reg is nie. As jy nie 'n simpel instruksie soos hierdie kan volg nie, dan gaan jy nul kry. So ek sê nou vir jou, as ek vir jou 'n uitleg gee en ek vra vir jou so 'n tipe vraag in 'n toets of eksamen, sal ek vir jou uitleg gee, dan volg jy die uitleg, nie jou eie kop nie. Ok, die volgende transaksies het plaasgevind. Ontvang 'n oorspronklike kredietfaktuur. Wat beteken 'n kredietfaktuur? Ek het op skuld aangekoop. Van Nathan vir 20 houers sjokolade. As gevolg van die groot maat aankope, is 'n handelskorting van 7,5% aan hulle toegestaan. Dames en here, dit is uiters, uiters belangrik dat jy verstaan dat wat is 'n handelskorting? 'N handelskorting is waar ek 'n spesiale prys gaan beding met die leweransier. So hy verkoop normaalweg, kom ons sê, item teen R100. Ek gaan en ek wheel and deal met hom en ek sê, luister ou, ek gaan 500 vir die items koop, special price vir my asseblief. En dan sê vir jou elke man, jy kan dit kry teen R90 'n item. So wanneer hy aan jou faktuur gaan uitreik, gaan hy dit vir jou uitreik teen R90 'n item, nie teen R100 'n item nie, dis nie wat hy jou vra nie. Dit is, jy het 'n spesiale prys gekry en die spesiale prys wat jy gekry het was R90 'n item. So jy gaan R90 'n item betaal en dit is die koste wat op die faktuur gaan voorkom. So die gevolgtrekking hiervan is dat waar handelskorting van toepassing is, sal die faktuurprys alreeds wees nadat die handelskorting afgetrek is. Ek wil dit weer 'n keer sê, want jy moet mooi luister. Waar handelskorting toegestaan is, sal die faktuurprys al klaar die handelskorting insluit, met ander woorde, dit sal al klaar wees nadat die handelskorting afgetrek is. Dan gaan die vraag aan en hy sê vir my die normale prys van 'n houer, met ander woorde, dit is waarvoor hy dit normaalweg verkoop. En ek hoef nie hier te gesê het voor enige handelskorting sê, dames en here, ek gaan definitief vir jou sê nie, jy moet dit weet. So, dit beteken voor enige handelskortings, 'n normale prys is die R100 waarvan ek nou gepraat het. So, dit is wel voor jou dat dit normaal wegverkoop, maar ek het 'n spesiale prys gekry, en wat is my prys?
My prys was 92,5% van die normale prys van R456 en daai normale prys sluit BTW in. So, ek moet eers gaan bepaal wat was die kosprys vir my, want my kosprys was nie R456 nie. Dames en heren, wat doen ons eerst in rek? Ons haal die BTW uit. So, sê 456 is die normale prys, BTW uitgesluit is 400. Wat is ons prys gewees? 400 maal 92,5%, want ons het 7,5% afslag gekry. So, ons gaan en ons betaal R370 vir 'n houer sjokolade. Hoeveel van die goed het ons aangekoop? Ons het 20 aangekoop. So, hoeveel, wat is ons kosprys gewees? 7400. Kan jy sien, ons het daar klaar die BTW uitgehaal, dames en heren? So, daai 7400 is ons werklike kosprys BTW uitgesluit. So, ek gaan voorraadstaat van finansiële posisie onder bates debiteer, 7400. Wat gaan my faktuurprys wees? My faktuurprys gaan BTW insluit. So, 7400 maal 1.14. Gee dan vir my 'n totaal van 8436. 7400 maal 14% gee vir my 1036. Dit is dan die BTW inset wat ek kan eis. So ek debiteer BTW inset wat 'n bate is en ek krediteer wat 'n las is met 8436. Die bankstatus vir e-pos ontvang en reflekteer 'n bedrag van 2140. Met nader ondersoek is gevind dat R1000 die eienaar se persoonlike versekeringspremie is en dat die res korttermynversekering is van Brand Jolly. Nou, onthou korttermynversekering premies is onderhewig aan BTW. Maar die besigheid gaan definitief nie die eienaar se BTW kan eis nie. Daarom vat ek die gedeelte wat by daai betaling ingesluit is wat aan die eienaar behoort, wat R1000 is, en ek haal hom daar uit, en ek vat hom na die onttrekkingsrekening van die eienaar toe. Die restant, 1140, dit is die besigheidse versekeringspremie, en op daardie bedrag kan die besigheid dan gaan BTW eis. So ons betaal, krediteerbank, 'n totaal van 2140, waarvan 1000 die onttrekkings is, so ek debiteer onttrekkings, wat die kwiteit geminder maak, R1000. Nou kyk mooi, onttrekking staat van finansiële posisie, R1000. Die restant wat dan oorbly is 1140. So 1140 gedeel deur 1.14 gee vir my die BTW uitgesluite bedrag van ook R1000. En dit gaan ek debiteer teen die versekeringsuitgawe rekening staat van wins of verlies. En dan kan ek die BTW geëis van die ontvanger, so 1000 maal 14% geef my R140, dis BTW inset, staat van finansiële posisie op die debietkant van die baterekening. Brand Jolly koop ook toerusting aan met 'n faktuurprys van R34,200, onthou het ek vir jou gesê, faktuurprys sluit altyd BTW in. 'N cheque is ook uitgemaak vir die afleweringskostes van R1,254, en die installasiekoste is van R2,508. So as 'n cheque uitgemaak is, het ek dit betaal, met ander woorde, betaling sluit BTW in. Dan sê hier is 'n ander baie belangrike beginsel wat uit hierdie punt voortspruit. IFRS sê vir ons, alle kostes wat aangegaan word om 'n bate te bekom, en om in jou as besigheid in staat te stel om daardie bate te gebruik vir die doel waarvoor dit aangekoop is, moet gekapitaliseer word as deel van die kosprys van die bate. So as ek toerusting aankoop, maar voordat ek daai toerusting kan gebruik, moet dit geïnstalleer word, dan vorm die installasiekoste deel van die kosprys van die toerusting. As ek nie 'n keuse gehad het nie, ek moes daai toerusting by my laat aflewer het, dan kan ek ook nie die toerusting gebruik alvorens ek dit nie by my afgelewer is nie, en daaroor sal die afleweringskostes ook deel uitmaak van die kosprys van die bate. So die eerste bedrag het ek betaal vir die bate self, die R34,200, so ek krediteer bank staat van finansiële posisie. Ek haal die BTW uit, so ek gaan teen my toerustingrekening die BTW uitgesluite bedrag. Ja, so sy toerusting staat van finansiële posisie is 'n bate, R30,000 debiteer. En dan gaan ek die BTW eis. So BTW inset, ook onder bates op die debietkant R4,200.
Vir die ander twee wat ons gekoop betaal het, die 1254 installatiekoste en die afleweringskoste, gaan ons ook teen die toerustingrekening debiteer. So toerusting, nie uitgawes nie, toerusting onder bates debiteer ek met die BTW uitgesluite bedrag. As ek daai twee by mekaar tel, is dit 3762 waarmee ek my bank gaan krediteer. So 3762 gedeel deur 1.14 3300 teen toerusting en dan BTW inset weer eens wat ek kan eis, dit debiteer teen bates 3300 maal 14% gee vir my R462. Een van die houers wat aangekoop is van Nathan is erg beskadig. Nathan het om verskoning gevra en 'n kredietnota uitgereik vir die houer wat aan hulle terugbesorg is. So ek het een van daai goeders gaan teruggee. Met ander woorde, die krediteur se rekening moet minder raak en ek weet presies waarmee want ek weet presies wat kos een houer my R456 en dan moet ek natuurlik my voorraad ook gaan aanpas met daai een houer wat ek teruggeskryf het. Voorraad, daai was die normale verkoopsprys, nee, ek het die spesiale prys gehad. Onthou ek het nou vir jou hierso gewys R456, maar dit was die normale prys. So ek het R456 maal 92,5% betaal, so dis die bedrag waarmee krediteer moet minder word wat R422 is. So ek debiteer krediteure met R422. Ek krediteer voorraad met die kosprys wat ek raal in die eerste een uitgewerk het, dis dieselfde som daai ek herhaal om net hier R370 en nou moet ek die ontvanger van inkomste sy BTW gaan teruggee. Onthou ek normaal uit die goed oorspronklik aangekoop het, het ek op al daardie bokse chocolates het ek BTW geëis, maar nou het ek een boks teruggestuur. So met ander woorde ek moet daai BTW ook gaan regmaak en dit is die rede hoekom ek teen BTW inset. 'N krediet gaan pos het. Sy jy egter daai krediet teen BTW uitset gepos het, dan sou ek nie jou verkeerd gemerk het nie, mits jy vir my hier gesê het BTW uitset en nie BTW inset nie. OK. Dit is R52 daal en dan balanseer die hierdie transaksie. Verkoop 8 houers sjokolade teen R513 BTW ingesluit per houer. Jolly reik 'n kredietfaktuur uit aan meneer Bam. As hy kredietfaktuur uitgereik het, dan uitsit 'n krediettransaksie soos debiteure. Meneer Bam is 'n gereelde kliënt van Brand Jolly. OK, so dis redelik maklik. Al wat ek moet onthou is 'n deurlopende voorraadstelsel, so ek moet ook my voorraad gaan regmaak. Hierso 8 houers maal R513 gee vir my R4104. So ek debiteer debiteurskontrolerekening staat van finansiële posisie met daardie debiet van R4104 die faktuurprys. Verkope staat van wins of verlies onder ekwiteit gaan gekrediteer word met die BTW uitgesluite bedrag R4104 gedeel deur 1.14 wat R3600 is en dan BTW uitset onder laste gaan gekrediteer word met R504, dis R3600 maal 14%. Dan moet ek my voorraad gaan regmaak, so ek gaan voorraad krediteer en ek gaan koste van verkope debiteer. Koste van verkope lê in die wins staat van wins en verlies, voorraad lê in staat van finansiële posisie. Wat is die kosprys van daardie voorraad items gewees? Ek het dit al 100 keer uitgewerk, R370. Hoeveel houers het ek verkoop? Ek het 8 houers verkoop. So wat is die kosprys van die goed wat ek verkoop het? R2960. So voorraad word minder met R2960 en koste van verkope word meer met R2960. Een houer sjokolade wat in die stoor gebeere is, is deur 'n werknemer gesteel. Brand Jolly is nie verseker nie. Nou dames en here, dit is met ander woorde 'n voorraadverlies. Weereens is die vraag, wat het daai houer sjokolade gekos? Daai houer sjokolade het R370 gekos. So ek gaan 'n uitgawe rekening voorraad diefstal staat van wins of verlies debiteer met die koste daarvan R370 en ek gaan my voorraad rekening staat van finansiële posisie bate krediteer met R370. Brand Jolly het hulle afleweringsvoertuie volgemaak met brandstof en 'n EFT gedoen vir R2980 aan die motorhawe. Goed, brandstof is 'n nulkoers item. Met ander woorde, daar is nul belasting BTW van toepassing op daardie item.
So my voertuiguitgawes gaan of brandstofuitgawes wat hier ook al wil noem staat van wins of verlies gaan 'n debiet wees teen ekwiteit van 2980 en bank gaan 'n krediet wees van 2980. Dames en here, donasies. Nou het ek daaraan dink, daar's geen BTW op donasies nie as jy dit iewers te sal raakloop. Geen BTW op donasies. Nou dit is ja, hou hom net daarso, jy sal maar die uitsonderings leer as jy belasting doen. Donasies geen BTW. O God, net ek verkeerd ingedruk. Meneer Jebam stuur 2 houer sjokolade terug. Met ander woorde, ek het verkope gehad, is nie van die ding ontslaar ook. Ek het 2 houer sjokolade terug. Dit was van daai wat ek verkoop het aan meneer Bam vir R513 BTW ingesluit. So met ander woorde, ek gaan sy rekening nou met krediteer met daardie bedrag. Daar sou sy 1026 2 x 513 1026. Dan gaan ek verkope debiteer. Nou as ek verkoopsterugsendings gedebiteer het, is dit 100%, maar onthou verkoopsterugsendings word aan die einde van die finansiële tydperk afgesluit en verkope. So ek sit hom sommer direk teen verkope en as daai rekening reg, verkoop bestaat van wins of verlies 1026 gedeel deur 1.14 gee vir my 900, dis 'n debiet teen ekwiteit. Dan kan ek nou weer die belasting, onthou toe ek al goed in hom verkoop het, moes ek uitsetbelasting betaal, so ek gaan nou daardie belasting terug eis. En dit is die 126 dae. Nou ek sit die debiet onder laste, want my argument is, ek het daardie oorspronklike verkooptransaksie onder BTW uitset gesit, so ek maak eintlik daardie syfer reg. Wat egter belangrik is, is dat daar moet staan BTW uitset dan. As jy die 126 onder bates gesit het, sal ek nie verkeerd merk nie, mits jy dit BTW inset noem en nie BTW uitset nie. Alraai, en dan moet ek my weer my voorraadsyfer gaan regmaak, nê? Ek het nou weer daardie 2 houers in voorraad ingeneem. Een houer kos R370, so 2 houers is R740. So ek debiteer nou weer my voorraad met die R740 wat ek terug in my voorraad inneem en ek krediteer koste van verkoop by R740 om daardie transaksie dan te elimineer. En dis dit.